oomblik ons goed met Genesis en Exodus, hierby helft van Exodus en Leviticus begin jy ons goed verloor. As jy nog nie daarop gegeet, rig jy gewoonlik op by die geslagsregisters in plekke soos Kronieke. En Kronieke is net vol geslagsregisters. Eindelijk wat hier gebeur is, die skryver van Kronieke, die geskiedkundige, geef ons een geslagsregister en spesifiek hierdie gedeelte gaan oor die geslagsregisters van Levi en Juda, die priesterlike en die koninklike stam. En uiteindelik in hierdie gedeeltekie begin ons so rondom die tyd van Rigters. En dis een ou hier se naam met Jabes en hy staan uit. En teen hy het so uitgestaan dat die skrywer van Kronieke 'n nota bygevoeg het. 'N voetnota gemaak het as jy wil oor hierdie man Jabes. En hy vertel vir ons in hierdie twee verse wat ons het iets van Jabes se lewe. Nou, hou dit 'n gedagte, dis die Jesus besig met die koninklike en die priesterlike stam, Levi en Juda. En in die tyd van Rigters, net in die beloofde land, die tyd waar nog baie oorlog met die Kanaaniete was, net hier vind ons vir Jabes aan. Ek dink as baie vir ons om met Jabes te kan assosieer, Petrus sê vir ons 1 Petrus 2 vers 9, wat ons is, ek en jy, as kinders van Here, is 'n koninklike priesterdom, koninklike stam van Juda, priesterdom die stam van Levi. Ons het baie wat ons kan identificeer met Jabes, jy is hier. Iets wat jy miskien nie weet nie, is die Joodse Ou Testament, of die Joodse heilige boeke, die manier wat hulle dit saamstel, is 'n ander volgorde as wat ons die Ou Testament het. Die laaste boek in die Joodse Bybel, die Joodse kanon, is die tegniese woord, is Kronieke. Ons deel hom natuurlik op in 1 en 2 Kronieke, hulle het 1 Kronieke, is altyd van hulle saam. As jy dit as die Joodse moet saamlees met die Nuwe Testament, dan eindig die Ou Testament met 'n geslagsregister. Die Nuwe Testament Matteus 1 begin met 'n geslagsregister. Waar uiteindelik Jesus die sy geboorte ingeplaas word. So is amper soos dit soemloos van een na die ander oorskyf. So ek en jy kan identifiseer want in Jesus is ek en jy deel van God se koninklike priesterdom. Die ding wat ook van natuurlik van Jabes uitstaan is daar word van Jabes gesê Jabes was meer geëerd as al sy broers. Terwyl hy word opgemerk. Die woord daarvoor geëerd beteken eintlik hy was meer gewigtig as iemand vir wie jy kennis neem. Nou terwyl vir my tyd wil ek dan nou sommer middelik inval, ek het 4 gedagtes, 4 punte. Die eerste ding wat ons by Jabes leer is dat te midde van alledaagse goed kan ek en jy behoort ek en jy uit te staan. En hier is dan 'n geestelike groot geestelike les hier. Ek onthou baie lank terug het ek 'n artikel gelees in die Berg tydskrif wat daarna wat is hy geskryf het daarna Snyman geskryf het. Hy het 'n vergelyking te roe landskap met 'n Kepler Wessels golfbeer. Dit is nogal dis nogal goed as jy kriket gekyk het Kepler Wessels dat voel fees waar niks gebeur nie. So nou en dan is daar 'n grens hou. As jy opkyk dan is daar uiteindelik 'n redelike telling op die bord. Hy sê die Karoo landskap is presies so. Dit voel jy lyk asof enigiets gebeur en hier elders in die bloute uit verskyn daar iets wat jou aandag trek en jy moet die wêreld na te kyk. My punt is baie vir ons is op daai stadium van ons lewens, wat ek dalk moet eerder sê, meeste van ons is meeste van daai tyd. Op 'n stadium in jou lewe wat dit nie noodwendig vir jou voel as dit daar groot gebeur is om te gebeur nie. Maar is juist dan in die alledaagse elke dag goed wat ons oorwinning behoort te beleef. As jy nou al stappe te moet doen, as jy nie kans het vir die berg voor jou nie, begin van die berg voor jou en begin van die volgende paar tree wat voor lê. Ek onthou ek het eendag geluister na Daas Botha wat gepraat het oor die 1987 Karibeker finaal. Dit is in die jare toe die Blouwille nog trofees gewen het. Dis nie hierdie jaar nie. Maar hy sê hy het oefening aangekom die donderdagmiddag en dit het gereën katte en honde. Nou al die manne het aan hulle karre geklim en het ergens iets gaan drink of die oefening was afgeroep gewees. En Daas Botha gedink wel ek sou hier en ek wil nog grap en wel kom los het maar. Ek is nou hier, dit is oefentyd, dit kan saterdag ook reën, ek gaan nou skoppe oefen. En hy kry daar al die ballen van mekaar wat hy kan, en hy oefen sy skoppe vir die rest van die middag. En daar is saterdag die Karibeker finaal gespeel word, toe reën het kat en honde. En daar is Botha, het daar wedstryd vir die bulle gewen, met sy skoen.
net so. Ek kan net daai presiese telling was met iets soos 12-9, was 'n naby telling. Ons skop of 2 die hele game bepaal. En daar's bo dat sê daai wedstryd, het hy vir die span gewen. Dit was sy beurt om sy deel te doen vir die span. Maar uiteindelik in die wedstryd gewen, die Saterdagmiddag op die finaal net, om eintlik gewen Donderdagmiddag vir die oefening. Dan dink jy nogal, dis hoe die lewe is. 'N Kampioen sê te Gary Player, niks daar kom met al die sportvoorbeelde. Sy Gary Player word op oefening gemaak, word in toernooi maar net erken. Ek dink die lewe is presies so. Jy is dalk nou op 'n plek in die lewe waar dit vir voel, dat elke dag se goed. Maar wat jy vandag doen, al groot nie vir jou so nie, maak saak. Jy daar in 'n canyon verdwaal het, jy loop hier potter, jy een van stap met hierdie. Is nie kans om vir die eindbestemming nie. Dink net waar sit jou volgende tree. As jy onmoedig voel, as jy voel jy is in 'n groef, sit dit jou volgende tree vorentoe. Here eer dit. Jabes was 'n opmerking in 'n geslagsoffisie. Maar hy uitgestaan het, hy het gewandel in dit wat die Here vir hom gehad het gegee in daai tyd. Tweede punt. Jabes se ma is vir my en jou 'n slegte voorbeeld. Nou daar's 'n rede hiervoor. Mens kom dit nie agter in die Afrikaanse Engelse teks nie, maar die woord die naam Jabes, eintlik spreek mense dit Jabets uit. Is 'n woordspeling op die Hebreëse woord vir pyn. Nou kan jy dink jy noem jou kind pyn, dat eintlik is die woord smart, rou, klaag, is eintlik 'n beter term daarvoor. Nou die in die Joodse kultuur nog meer as vir ons, is die betekenis van 'n naam is geweldig belangrik. Want onthou, dit gee 'n belofte vir aanduiding waartoe hierdie persoon se lewe op pad is. Dit sê iemand met gesag in jou lewe, jou ouers, 'n naam gegee, dis amper so profeties, iets oor jou roeping, jou destiny. Spreek elke keer wat jy jou naam noem. Nou, Jahwe se ma, ons weet nie wat haar naam is nie, het vir hom die naam gegee, pyn en smart. Nou, kyk, as jy nou, ek is 'n pa van 3, ons tweeling, my babietjie wat hy rondgekruip het, of gehad het net nou, as jy nou eers daar was en 'n vrou het geboorte gegee, daar's party dinge wat jy nie kan onsien nie, dis obviously geweldig seer, maar ek het nog nie maas na die tyd daaroor oorkla nie. Die vreugde van lewe maak op vir al die pyn en daar's nie 'n kwessie daarmee verder nie. Wat interessant is van hierdie gedeelte in die twee verse is ons Jabes se naam sien ons uit dat hy nie geslagsregister nie. Hy's eintlik hy staan los van die geslagsregister af. Ons weet nie wie sy pa is nie, ons weet nie wie sy broers is nie. Daar kan allerlei redes daarvoor wees. Die mees waarskynlike rede is dat in hierdie tyd, gedurende die tyd van die rigters, die Karaniete en die Israeliete soos tribes, soos daai so stamtydperk, vooral gevestig in koninkryk was. Hulle weer oorlog gemaak, amper soos gorilla oorlog. En in die antieke tyd, soos wat vandag ook maar nog is, wanneer gorilla oorlog gevoer word, is verkrachting 'n middel van oorlog. Dit moes om vrees en dit verneder. So dit kan nie bewys word nie. Ek kan dit nie verseker sê nie, maar dit is baie moontlik dat Jabes se pa en sy broers, as sy broers gehad het, doodgemaak was deur die Kanaaniete en sy ma baie moontlik deur die Kanaaniete verkragt was. En hy kan die resultaat daarvan wees. Nou as dit miskien te ver is, dan is dit nie heeltemal dit is heeltemal redelik om te dink dat sy pa en sy broers is dalk net verhoor het aan dit aan hierdie oorlogse jaars. Maar hoe dit ook al is hierdie ma bly alleen agter in 'n vreemde antieke wêreld wat eintlik geen inkomste gehad het. En al wat sy het is hierdie seun wat of haar herinnering aan verlies of wat dalk 'n produk is van hierdie gewellige aardige ding wat met haar gebeur het. En sy kan nie verby dit kyk nie. En sy gee haar seun die naam Jabes, pyn en smart. Want daai is die woord wat gebruik word in Genesis 3 wanneer God vir Eva sê, vir die vrou sê, met pyn en met smart sal die kinders in die wêreld bring. Mis, soos ek sê die woord daar beteken nie pyn nie, beteken regtig smart, soos 'n rou klaag. En wat ek eintlik sien in Jabes se ma, en dis die punt. Is Jabes se ma iets verskrikliks het met haar gebeur. Maar sy bly by daai plek in haar lewe vas staan. Sy beweeg nooit daar verby nie. Sy bly net daar, sy kamp opgeslaan by die verskriklike ding wat haar lewe gebeur het. Soveel so dat sy haar seun
'n naam gee wat hom vir altyd op daai dag, daai oomblik op daai ding sal herinner. Maar die les is dit, die punt is dit, moet nooit jou toekoms noem wat vandag met jou gebeur het nie. Net soos jy nooit 'n groot besluit moet maak wanneer jy of baie moeg of baie emosioneel is nie. Jahwe se ma noem haar toekoms wat die duiwel in haar verlede met haar gedoen het. En daar's die les, daar's die punt. Selfs mens dink in die eerste keer vir die woord pyn of smart, Jahwe gebruik word in die Hebreëse Bybel is dit Genesis 3. Wanneer daar gesê word dat met pyn en met smart sal die kinders in die wêreld bring. Die vers net voor dit sê die Here vir die slang, die een wat kom, die saad van die vrou, jy sal sy hakskeen byt, maar hy sal die kop vermorsel. Met die Hebreëse daar is ook natuurlik baie interessant dat die saad, so ons met 'n hoofletter spel, dan skryf. Dit praat van die saad van die vrou Jesus wat in 'n maagtelike geboorte in die wêreld sal kom. Hy sal deur sy werk aan die kruis die vyand, die duiwel se kop vermorsel. En al is hy pyn aan te doen, sal dit maar wees in 'n groot prentjie soos 'n pik op 'n hakskeen. Dit sal weer verbygaan. Maar hy sal uiteindelik sy kop vermorsel. Hierdie twee verse lê langs mekaar. Jabes se maat en haar pyn, soet perspektief verloor. Sy sien net die pyn raak, sy sien nie die belofte raak nie. Sy noem haar toekoms wat die duiwel in haar verlede met haar probeer doen het. Die derde punt. Jabes se goeie voorbeeld. As Jabes se ma 'n slegte voorbeeld was, is Jabes sekerlik 'n goeie voorbeeld. Sy ma het totaal vergeet dat sy deel van die koninklike stam is, Juda. Maar Jabes in vrymoedigheid praat met God asof hy 'n prins is. Dit val ons nogal op, nee, dat hy met so 'n vrymoedigheid met die Here praat. Jabes se ma kan nie verby die feit sien dat sy nie 'n man het nie. Maar Jabes besef dat die seën van God, die blessing van God, kom toe elke oudste man van 'n stam. Maar dis hoe dit gewerk het. Die seën wat Jakob uitspreek in Genesis 49 vir elke stam van Israel, kom toe daai stamme wanneer daar die oudste of kom die oudste geslag van daai stam toe. Jabes kwalifiseer onmiddellik. Jabes se ma is 'n naam. Sy ma gee vir hom 'n naam wat vir hom vir altyd 'n las sal wees. Maar Jabes staan nie by sy naam vas nie. Jabes druk verby sy naam en hy ontvang iets by die Here. Nou jy kan ook nie die naam verander nie, alhoewel ek ken 'n meisie wat haar naam verander het. Haar naam was Katarina Johanna Magdalena van Bakstrom en haar ouma het haar verken as Jara. Toe eendag op sy sin en sy diewe genoeg gehad, toe gaan sy binlandse sake toe. Van sy vorme betaal R60 en vertoe op sy Jara sommer by hierdie dokument ook. So jy kan die naam verander. Ek het 'n oupa gehad. Ek het hom geken as oupa Wally. Maar sy regte naam was Smartenryk. Nou dis 'n verskriklike naam as jy daaraan dink, nee, maar die en daar was 'n bietjie familiegeskiedenis was daar agter misvrae en goed en toe kom my oupa, ek weet nie, ek ken nie die hele geskiedenis nie, maar ek dink nie dis die naam wat jy graag vir jou kind wil gee nie. Jy ja, Pieter Dirk Eys het mos nou so toneel uit. Weet ek sê ek moet aanbeveel nie. Maar ek verstaan nie vir die karakters van binne se name is as weet, ons se Waanie, Kakabenie, Poggenpoel. So dis ook nie 'n tipe naam wat jy vir iemand wil gee nie. Nou die punt is, 'n naam, 'n Here bestem, sal 'n aanduiding wees vir jou toekoms of jou roeping. En dis hoekom ouers vir jou daai naam gee, want hulle is dalk die mense in jou wat die beste geplaas is om jou roeping, om jou te help om jou roeping te vervul. Jabes se ma was nie die posisie wat sy dit kon doen nie. Sy het so kamp opgestaan by haar hartseer dat sy nie verby daai oomblik kon kyk nie. Die wonderlike ding van Jabes is, Jabes het verby daai oomblik geleef. En ingedruk in iets wat die Here ontvang. Amper soos die vrou wat haar bloedvloeiing gelei het in Lukas hoofstuk 10. Sy het nie meer omgegee dat mense dink nie. Sy het aanhou druk tot sy by die Here iets ontvang het. Jabes weet dat die Here 'n manier om ons roepings te verander. Dink aan Genesis 35 word Jakob of Jakob genoem en in daai gedeelte vers 1 en 2 verander die Here sy naam. Die Here verander sy naam van Jakob na Israel. Paar verse later van Rachel en Kraam. En sy is besig om te sterf, terwyl sy sterf, is sy geboortere seun en sy noem hom Benoni. Nou ek kan nie dink hoekom wil iemand jou kind vernoem na 'n dorp nie.
Dis natuurlik 'n grap wat Benoni is dat die kind genoem word. Maar by Jakob val daai seentjie, dit sê vir my tog iets van Jakob of Israel. Hy verander die kind se naam die oomblik toe haar ma vir wie hy baie lief was, haar laaste asem uitblaas en besef dat 'n sterwende vrou kan hierdie kind se hele roeping bepaal nie. 'n Lewende pa sal, wat my dink aan 'n gedeelte in Prediker wat sê 'n lewende hond is beter as 'n dooie leeu. Dit Spreker 9. En hy verander die kind se naam en hy sê hierdie kind sal wees Benjamin, seun van my regterhand. Hy sal nou nie vir altyd aan die ma se sterwe nie. Hy sal ek sal oor hom lewe en hoop in die toekoms spreek. Nou Jabes se groot les is, Jabes het 'n besluit gemaak om vir beide te druk en ietsie in besit te neem. Deuteronomium 30:19 sê, ek stel vandag voor jou Israel, die dood en die lewe, laat jy kan kies die lewe. Vir my en jou begin dit altyd met 'n keuse. Daar moes iets binne Jabes gebeur het voor daar iets met Jabes kon gebeur. Hy het 'n keuse gemaak, hy het 'n oortuiging gehad dat hy iets hier rondom moes doen. Die in Jabes se les is toepassing vir ons is. Jabes se tronk was sy ma se opinie oor haarself en hom gewees. En hy het uit daai opinie, uit daai tronk van opinie uitgebreek. Laat my nog al dink aan daai grense wat jy kry. Kijk, ons kan dit goed gebruik by ons huis. Want as die garage oop gaan, is die hondjies hele tyd die hele kompleks vol. Nou maar Amerikaners jy al gesien, hulle het so ding wat in die grond span, elektriese koord. En as die hondjie met sy gelaaide baadjie daar by die koord kom, dan skok dit hom so bietjie. Dan so, later leer hy, kan nie vir my daai punt gaan en hooplik dan sit hulle seker nou die goed af. Die arme hondjie nou heel geskok word nie. Daar kry jy dit in Suid-Afrika met die DBV, daar het dit toe nie, ek weet nie. Maar ek sien daai prentjie oor baie mense se lewens. As jy is bereid om te gaan tot daar waar jy laaste keer pyn beleef het, nie verby daai plek nie. Jabes se ma se opinie oor hom. Jabes se ma se opinie oor hom het vir hom 'n tronk geword, 'n onsigbare tronk. En die groot les van Jabes se lewe is nie 'n gebedsformule nie. Maar die groot les van Jabes se lewe is dat hy uit daai tronk uitgebreek het, dat hy iets vir die Here ontvang het. Hy het dit toegelaat dat sy ma se pyn sy tronk word het. Hy het daai las afgelê en het vir beide dit geleef. Jabes se ma het hom 'n naam gegee wat vir hom 'n las sal wees vir die res van sy lewe, maar hy het 'n seën vir die Here ontvang. En dis die les van Jabes se lewe in 2 verse. Die opinie, die naam, die kon die tronk gewees in sy lewe bepaal het, maar hy het vir beide dit en verder as dit geleef. My laaste punt. En dan wil ek 'n seënige gebed bid. So ek sien ook in Jabes se lewe 'n siklus. Wat ons oral in die lewe raak sien. Ons sien jy het sy eerste troeteldier gekry so 'n week en 'n half terug. Die muis Bibi. Bibi het 30 uur gelewe in ons huis. En toe kry sy 'n nuwe muis, Lily. Lily lewe nou al 'n week en 'n half. So ons is dit gaan baie beter. Amper 2 weke. Maar dieselfde tyd het albei ons oudste se tande gewis. Dit is daar sy dooie tand uit en 'n nuwe tand kom. Ons is siklus in die lewe, ons sterwe en lewe. Jabes se Samaria fout gemaak om by die sterwe stil te staan en nie die nuwe lewe te sien nie. Rachel het gesterf, maar in haar sterfte het sy geboorte gegee aan 'n nuwe seun. Die ou tand is dood, is weg. Want die tand wys van 'n huis daarmee bou hoor ek. Maar daar kom 'n nuwe tand uit. Die punt is, en hierby wil ek stil staan vir die seënige gebed bid, is as jy in jou lewe of in 'n groef is, of is by 'n plek wat jy 'n gevangene is van iemand anders, dalk 'n gesagspersoon in jou lewe, so opinie oor jou, dan wil ek graag vir jou bid. Maar dan wil ek ook bid vir jou as jy voel, as jy weet jy is by 'n plek, waar een seisoen eindig, waar die Here 'n nuwe seisoen begin. Moenie die een seisoen wat eindig, so betreur, dat jy nie die lewe en die nuwe geboorte van die nuwe seisoen sien nie. Ek dink aan twee skrifgedeeltes oor Jesus se lewe. Jesus sê Johannes 12:24, die saad in die grond val en sterwe, sodat 'n nuwe oes kan voortbring. En Jesus het gepraat van homself. Gesê ek moet sterf, sodat ek deur my sterwe vir my Vader baie kinders kan voortbring. Ek en jy is daai familie. Maar dit sê ook
in Hebreërs 12 dat Jesus het vir die vreugde wat hom voorgehou was om by en jou te kan verwelkom in God se familie. Het die pyn van die kruis vervier. Beteken is dood, hartseer, pyn, afsterf van een seisoen is nodig. En dan moet daarin doodgaan sodat die Here 'n volgende hoofstuk kan oopmaak. My ervaring is daar's baie mense hier vandag wat dalk in 'n groep is, moet nie weer sleg nie. Baie mense hier wat dalk elkeen met wat en water ook al is van iemand se opinie 'n gevangene. En daar's baie mense hier glo ek wat aan die einde van 'n seisoen is, iets moet agterbly, iets moet jy moet iets laat gaan. Moet dadelik kom tot 'n einde sodat die Here iets nuuts kan doen. Ek wil 'n gebed bid en dan gaan ek vir my vrou oorgee. Die gebed wat ek wil bid vir elkeen is die gebed van Jabes. Vier dinge: dat die Here jou sal seën, dat die Here jou grondgebied sal verbeter, dat vir Jabes natuurlik beteken dat die Here sy vyande sal verslaan. Dat die Here se hand met jou sal wees, dat die Here vir jou onheil sal afweer. En dis dan weer die mooi ding van Jabes. Die woord onheil wat die Here moet afweer in vers 10. Dis dieselfde woord smart wat 'n woordspeling met sy naam is. Here al, hy sê eintlik al is my naam smart. Here vertrou ek u dat u smart sal afweer. Dat dit nie net my toe sal kom nie. Ek gaan bid vir elkeen. Vader God, elke van ons ook mag wees in hoe en waar u Heilige Gees ook al hierdie woord in harte anker. Wil ek bid dat u die Heilige Gees werk doen in elke lewe. Vir hy of sy wat dit tyd is van dooie vervelige roetine. Wil ek bid dat elkeen vorentoe sal dra. Vir elkeen wat tot watter mate ook al 'n gevangene is van iemand belangrik in hulle lewe se opinie oor hulle. Jy breek ons daai invloed. En ons verklaar jy dat hierdie Heilige Gees 'n moed sal laat opwel in elke hart. Hier ons soos Jabes vir beide te leef en besit te neem van u beloftes en die seën vir hulle. En jy dan bid ek ook dat elkeen hier wat van iets moet afskeid neem, oor iets moet rou, sodat u iets nuuts kan doen. Dat u die Heilige Gees elkeen sal bystaan. Totsiens te sê, vir ook om te geloof oop harte iets niks in 'n nuwe seisoen by u te ontvang in Jesus naam. Amen.